Dis die troos wat ons ontvang. Maar weet jy, dis ook die troos wat ons moet deel. Want dis juist daardie Jesus wat ons ook verteenwoordig in hierdie lewe met die mense saam met wie ons omgaan. Ons moet ook sy medelee en sy meelewing, sy sagtheid, sy liefde, sy omgee, sy help, moet ons ook verteenwoordig en deel. Hy het dalk nie vir ons die gawes gegee met vir wondergenesings nie, maar hy het vir ons die gawes gegee wat ons het. En dit wat jy het, wat anders is as die een langs jou, die gawes wat hy vir jou gegee het, het hy bedoel dat jy dit ook sal gebruik om sy liefde en sy medelee bekend te maak, om hom te verteenwoordig daarin. In hierdie spesifieke geval het ons gelees toe Jesus in die gebied gekom het van Decapolis. Dit beteken die gebied van 10 stede. Griekse naam, want hulle het 'n baie sterk Griekse kultuur gehad. Redelik uniek, maar dit het van die Griekse kultuur afgekom. Dis daar in die noordooste van die see van Galilea. Dit beteken, vandag se tyd is dit in Jordanië, daar langs die rivier, langs die meer, op die plek waar Jordanië en Israel en Syrië bymekaar kom. So dit is waar dit was. Dit het op 'n regte plek gebeur, dit het regtig gebeur. Die inwoners daar was meestal heidene, met hierdie unieke kultuur, Grieks van afkoms. Hulle het baie afgodstempels daarin gehad. En toe het hulle van Jesus gehoor, en hulle het gehoor dat hy dinge doen waarvoor hulle net eenvoudig nie uitkoms kry by hulle afgode en hulle afgodslewens nie. En daarom stroom hulle hom toe in hulle hordes. En hulle bring 'n man wat doof is en wat nie behoorlik kan praat nie. En dan smeek hulle Jesus. Hulle smeek hom om asseblief sy hande op hierdie man te lê. Wat hulle natuurlik eintlik bedoel is dat Jesus hom gesond sal maak. Het was nie nodig om sy hande te vat nie, maar dis wat hulle vra, maak hom gesond. En die manier hoe Jesus dit dan doen is merkwaardig. Jy kan sien sy meelewing in hierdie man wat verskriklik in 'n verwarring moes gewees het. Kan jy jou indink hoe verwarrend dit moes gewees het vir daai man? Hy is doof, hy kan nie hoor waaroor dit regtig gaan nie. Dowe mense is nog meer in verwarring en in chaos van 'n skare mense waar almal praat en almal en jy kan niks hoor nie, jy weet nie wat aangaan nie. Jesus moet dus onmiddellik aangevoel het en dan vat hy hierdie man bietjie eenkant toe. Dalk om die hoek, ergens waar sy disippels 'n bietjie kan vir hulle vryheid gee. Weg van die skare af, sodat hierdie man kan rustig raak. Want nou is dit net Jesus by hom. En dan praat Jesus met hom. Het jy agtergekom dat hy met gebaretaal praat met hierdie man? Eers steek hy sy vinger in die man se ore. Hy sê vir hom, ek weet jou ore werk nie. Dit is oor jou ore wat dit gaan. Dis jou ore en ek gaan iets daaraan doen. Dan smeer hy van sy spoeg op die man se tong. Nou, ons weet dat speeksel het nie 'n genesende krag nie, maar deel van hulle verstaan uit hulle afgodsdiens uit, was dat daar tog by tye 'n medisinale waarde is aan iemand se speeksel. Maar dis wat Jesus vir dit is wat die man sou verstaan. Jesus vat van sy speeksel en hy sit dit op die man se tong. Hy sê vir hom daarmee, ek gaan jou gesond maak. En ek weet dit gaan oor jou tong. Jy kan nie praat nie. Sien jy hierdie kommunikasie wat Jesus het met hierdie man, met wie hy nog nooit regtig kon kommunikeer nie. En dan kyk Jesus op, sodat hierdie man kan weet, dit wat nou met jou gaan gebeur, kom nie van 'n mens nie. Dit kom van God af. En Jesus sug, om te weet, hy vra. Hierdie man weet, dis nie maar net 'n mens wat met hom te doen het nie. Dis die verhoring van 'n suggebed. En dan sê Jesus, Ephata, in Aramees, gaan oop. En dis waarskynlik die laaste woord wat die man nie gehoor het nie. Of dalk is dit die eerste woord wat hy wel gehoor het. Want dadelik en onmiddellik kon die man hoor. Hy was nie meer doof nie. Oombliklik kon hy reg en vlot praat. Reg praat, met ander woorde, nie 'n gebrabbel nie. Hy gebruik die regte woorde in die regte grammatika. Ons weet nie wat was verkeerd was met sy ore nie. Ons weet nie wat is dit wat sy tong belemmer het of vasgebind het, soos wat die oorspronklike taal sê nie. Maar niks is bestand teen 'n goddelike bevel nie. En
Dit is vibrasie versterk. Daai beentjies wat lyk soos 'n hamertjie en 'n ambeeltjie en 'n stabilietjie, wat die vibrasies versterk en dan in die haarselletjies van die gehoorspiraal moet dit die haarselletjies buig sodat die meganiese vibrasie van die selletjie oorgaan na 'n elektriese senuweepuls wat dan deur die gehoorsenuwee na jou breinstam gestuur word, wat die klanke orden en in jou gehoorkorteks geïdentifiseer word en dan geassosieer word met woorde en woorde wat geassosieer word met betekenis. En in hierdie geweldige proses is daar maar net een ding wat moet verkeerd gaan en dan werk niks. Eensklaps kon hy hoor, nie net klanke nie, hy kon verstaan, met begrip, met 'n totale woordeskat en 'n perfekte verstaan van die grammatika. En daarbij kon hy dadelik praat en hy kon reg praat. Dis om jou gedagtes in hierdie prefrontale konteks van jou te vorm, om die bedoeling en redenasies te bepaal en dan deur jou brein in 'n tipe van 'n spraakbeplanning om te sit in woorde en in grammatika te gaan vorm en te gaan vestig en dan die motoriese senuwee wat die syne uitstuur na jou longe toe en jou longe wat die lug deur jou stembande druk waar dat klank dan gevorm word deur die stembande wat op verskillende frekwensies vibreer en dit dan deur jou tong gevorm word saam met jou sagte en jou harde verhemelte en jou tande sodat daar woorde kan uitkom wat sin maak. Eensklaps, alles werk. Sonder aanleer, sonder spraakterapie. Onmiddellik kon hierdie man praat asof hy sy hele lewe lank nog gepraat het. Asof hy nog 'n hele lewe lank 'n meester was. Geen oefening om sy tong te kan beheer nie. Terwyl ek hier gelees het, dink ek, as hy 'n boesman was, dan sou hy al die klikke en die klakke sommer dadelik kon regkry. Kan jy jou dit indink? Wie anders kan dit doen as God? En dis presies wat hy vir Moses gesê het. Eksodus 4 vers 11. Wie het vir die mens 'n mond gemaak? En wie maak stom of doof, of siende of blind? Is dit nie ek, die Here nie? Jesus is die Seun van God wat mens geword het. Jesus is die Christus, want hy laat dowes hoor. Daar is soveel ander kwale wat Jesus kon gelys het van wat hy gesond gemaak het. Waarom sou hy doofheid insluit in hierdie lysie as bewyse dat hy die Christus is? Waarskynlik omdat die simboliek daarvan direk verband hou met ons verhouding met God, ook myne en joune. Jy ken seker die gesegde dat daar niemand is wat so doof is as een wat nie wil hoor nie. Of van mense wat horende doof is. Hulle ore werk, maar hulle luister nie. En so is dit met elke mens, ook met jou, ook met my, na die sondeval. In ons sondige natuur het ons doof geword vir God. Ons wil hom nie hoor nie. En daarom kan ons hom nie hoor nie. Die mens wil nie, die mens kan hom nie hoor nie. Luister 'n bietjie, hy stuur vir Jesaja in Jesaja 42, stuur hy hom na sy volk toe, wat juis gestuur is om sy boodskap vir die wêreld te wees, van die verlosser wat sal kom, wat juis moet wys en juis 'n getuienis moet wees. Hy noem sy volk, sy boodskapper, sy dienaar, en dan sê hy vir Johannes, deur Jesaja sê hy, is daar iemand so blind soos my dienaar, so doof soos my boodskapper wat ek stuur? Is daar iemand so blind soos die een wat vir sy sonde gestraf is, so blind soos die dienaar van die Here? Julle het baie gesien, maar julle slaan nie ag daarop nie. Julle het gehoor, maar julle luister nie. En omdat hulle dan gekies het om hulle self doof te hou vir God, en hulle sonde nie wil nie, laat hy dit dan so wees.
Hy gee dat hulle in hulle hardkoppige sonde nog dower word. Gaan en sê vir die volk, sê hy in Jesaja 6, julle sal hoor en tog sal julle niks verstaan nie. Julle sal kyk en julle sal niks sien nie. In Handelinge 7, wanneer die Jode vir Stefanus wil doodgooi omdat hy die evangelie van Christus aan hulle verkondig, het hulle presies dieselfde gedoen as hierdie voorvaders. Stefanus wat dan sê, julle hardkoppig is, julle is doof vir die woord van God, julle weerstaan die Heilige Gees. En dit is in hierdie doofheid vir God, wat massas en massas vir ewig en altyd in die straf van die ewige hel gefolter sal word. Die waarskuwing is baie duidelik. As jy nie wil hoor nie, sal jy voel. Maar wag net. Daar was 'n man, daar in die gebied van Decapolis, wat doofes laat hoor het. Nog altyd, van Adam se tyd af, saam met sy vader het hy God die Heilige Gees gestuur om van hom te getuig en om mense se geestelike ore oop te maak en om te hoor en hulle geestelike oë oop te maak om hom te kan sien. Soos Paulus of Saulus soos hulle hom toegenoem het, totaal doof was vir die verkondiging van die evangelie, selfs geluister het na wat Stefanus gesê het. Maar eensklaps deur God se ore het God sy ore oopgepluk op die pad na Damaskus toe sodat hy vir Jesus gehoor het. Toe hy later in Filippi die evangelie verkondig, lees ons dat die Here Lydia, die purperverkoopster, sy hart oopgemaak het en dit ontvanklik gemaak het vir die boodskap sodat sy dit ter harte geneem het. Hy het haar ore oopgemaak om te hoor. Die disippels het vir Jesus in Matteus 13 gevra, waarom praat hy in soveel gelykenisse wat niemand kan verstaan nie? En dan sê hy, hierdie volk se verstand is afgestop. Hulle het hulle ore toegedruk, hulle oë toegemaak, sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand kan verstaan en hulle bekeer en ek hulle kan gesond maak nie. Maar julle is bevoorreg, want julle sien en julle ore hoor. God maak mense se ore oop, sodat hulle hom kan hoor en na hom kan luister. Hoe maak hy dit doen? Hoe maak hy mense se ore oop? Hoe vat hy die sonde doofheid uit ons ore uit, sodat ons hom kan hoor en glo? Paulus skryf daarvan in Romeine 10. Daar sê hy, hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor as iemand nie preek nie? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur word nie? En dan sê hy, geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor, en prediking wat ons hoor, is die verkondiging van Christus. Waarmee maak God ons ore oop? Met die verkondiging van Christus. En dan werk hy met sy Heilige Gees en maak hy ons harte oop, soos die gelykenis van die saaier, eintlik die gelykenis van die grond. Dan is daar grond wat hy voorberei, harte wat hy voorberei, sodat daar die evangelie verkondiging van Jesus Christus grondvat en groei en vrugte dra. Dit is die verkondiging van Christus wat mense laat hoor. Dit is Christus wat ons God laat hoor. Deur die Heilige Gees se werk gee hy sy woord. Deur die Heilige Gees stuur hy iemand om die woord te verkondig. Deur die Heilige Gees berei hy harte voor om die verkondiging ter harte te neem en dit te glo en regtig te kan hoor, sodat ons sal lewe. Watter boodskap? Jesus Christus, ons verlosser. En daarom moet elke preek Jesus Christus verkondig. Nie die Bybel nie. Die Bybel omdat dit Jesus gee. Christus.
En dan soos daar met die Emmausgangers waarvan ons met Lukas 24 lees, hulle wat teruggestap het na sy kruisiging en heeltemal verward was, want hulle het gedink dit is nou verby, en dan lees ons daar, en Christus het hulle verstand oopgemaak, sodat hulle sy woord sal verstaan. Hy open ons geestesore om hom te hoor. Wat 'n wonder. Het God jou ore oopgemaak? Het hy jou sonde doofheid genees? Dat jy kan hoor? Ek wil afsluit deur 'n bietjie te kyk na die man se reaksie toe Jesus sy ore oopgemaak het dat hy kan hoor. Want daarin lê hier ook 'n baie belangrike boodskap vir ons. Voordat die man kon hoor, kon hy nie praat nie. En toe hy kon hoor, toe kon hy nie stil bly nie. Ons moet nie sy gehoorsaamheid goed praat, of sy, ons moet nie sy ongehoorsaamheid goed praat. Jesus het gesê, bly stil en let nie. Dis ongehoorsaamheid aan die Seun van God. Maar ons kan dit verstaan. Hy was so oorstelpt van vreugde, dat sy tong net nie tot rus kon kom nie. Dit het bly bokspring in ekstase van verlossing, want die bande wat dit vasgehou het, was los. Kan jy iemand uit die tronk vrylaat vir hom sê, bly stil daaroor? Hy kon nie. Waar die Jode hulle ore vir hom toegedruk het en hom vervolg, het die heidene gehoor. Hulle kon nie stil bly nie. Alles wat hy doen is goed, sê hulle. Die dowes laat hy hoor, die stommes laat hy praat. Maar dan is die vraag, wat van my? En wat van jou? Is jy stil? Of praat jy? Jesus het nie vir ons gesê ons moet stil bly nie. Hy het ons juis gesê ons moet sy getuies wees. Hy het ons juis die opdrag gegee om te gaan en te vertel en te verkondig en te getuig. Hy het ons sonde doofheid genees, sodat ons vir ewigheid bevry is van die allerverskrikking wat sou kom, maar in sy heerlikheid deel vir ewig en vir altyd. Vertel ons daarvan, of is ons stil? Wat hoor jy by ons, in ons lewens, waar ons is? By die skool, by die werk, op die pad, langs die sportveld, by die huis, tussen die familie, wanneer ons braaivleis hou. Wat hoor jy by ons? Wanneer laas het jy vir iemand vertel van jou verlossing? En van jou ekstatiese blydskap daaroor, jou dankbaarheid, jou opgewondenheid oor dit wat kom en jou totale deelname van hom wat by jou is en jou krag gee in elke oomblik en jou perspektief gee in hierdie lewe, omdat hy jou ore oopgemaak het om hom te hoor, is dit waarvan ons vertel? As dit ongehoorsaamheid was vir daardie man om te vertel, hoeveel meer is dan in die sonde dat ons stil bly nie? Wees verseker, Jesus van Nasaret was en is elke dag vir ewig die Christus. Want hy laat dowes hoor. Hy het ons en elkeen wat aan hom glo se ore oopgemaak sodat ons hom kan hoor en daardeur vir ewig met hom in sy heerlikheid deel. Laat ons tonge dan loskom daarvan. Laat ons tonge ook bokspring van vreugde. Laat ons woorde dans en sing en jubel en trippel, sodat almal dit kan hoor. Jesus Christus is ons verlosser. En daar is hoop, en daar is uitkoms vir elke ander een daar buite, wat tog net sou luister. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel,
Ag Here, ons wil ook so in nood voor U kom. In afhanklikheid ons oë op U rig.